See lyk so mooi. Angstig gevoel, want oh my words, ek praat te veel. Koek en tee op die einde van ons roete. Good morning. Ek is nou 'n bietjie op 'n neighborhood walk. Die son is uit vanoggend na die naweek se baie reën. So ja, ek dink 'n nuwe vlog gaan ek maak. Ek vir die volgende paar dae out and about in die son. Ek voel ek het sulke erge cabin fever van die hele tyd by die huis bly. So ek gaan net 'n bietjie uitgaan, gaan stap. Vanoggend stap ek. Môre gaan ek vir Jade kry. Saterdag gaan ek saam met Jess gaan hike. So ja, net 'n bietjie besig en aktief. Nou luister ek net my podcast en stap 'n bietjie. Dis obviously vir my baie lekker om 'n podcast te luister, want ek luister altyd musiek in die kar. So ek luister 'n bietjie vir Brittany Broski. Dit is altyd snaaks. So ek luister altyd al goed. Oeh, hier kom twee fietsryers verby. Die week het ek 'n job interview gehad. My eerste keer dat ek 'n online job interview doen. Ag, dit was baie casual. Dit was nou nie so super intens nie. Dit was net so 'n 30 minute online conversation en ek dink dit het goed gegaan. Alhoewel na die tyd het ek nogals angstig gevoel, want ek is soos, oh my words, ek praat te veel of ek sê te veel weird goed of dalk moes ek nie dit daaroor praat nie, dalk moet ek liewer hieroor praat. So obviously I'm figuring it out as I go along. Maar dis nou die eerste keer gewees en ek hoop maar om terug te hoor van hulle, want dit is baie cool company. Anders as dit, die job market is nogal shocking, maar I'm out here trying. Dus op die einde van die dag, soos ek wil graag 'n job hê buite modeling. Net vir 'n bietjie vaste inkomste, want ek wil op 'n stadium uittrek. Ek kan nie uittrek as ek nie 'n werk het nie. Maar anyway. Maar ja, ek gaan nou kyk of ek vir so ek het so ver 15 minute gestap. Ek wil so vir 'n halfuur stap of net die loop doen in die neighborhood en dan terugkom. So as iemand, ek gaan die res van die dag doen. Ek wil 'n bietjie uitkom en net nie heeltyd by die huis wees nie, maar ook op dieselfde tyd wil ek nie regtig mall toe gaan en geld spandeer nie. So ek wil uitgaan maar nie geld spandeer nie, wat nogals 'n moeilike ding is om te doen. Maar ek moet anyway soos 'n Dis-Chem of Clicks toe gaan vir shampoo en conditioner en net soos basic beauty-esque things of vanity things. So ek sal dit dalk of vandag of 'n ander dag doen, hang af waarvoor ek in die mood is. Maar vandag is ook 'n lieflike dag, so ek wil eintlik net buite wees. Oh my word, dit was nou so cute geweest. Ek verby soos 'n ouete huis of soos 'n omgeehuis vir ou mense, vir so almal sit in rolstoele en dan so speel hulle net soos harde musiek. En laat wil al die tannies soos dans, soos al die soos caregivers dans en sing en spring en alles. En al die tannies sit in hulle rolstoel en klap net so saggies handjies. Shame. Ek dink daai was op die einde soos amper 40 minute, net 3,5 km gestap. Dis nie baie ver nie. Net 'n bietjie 'n clear your head walk. 3.5 kilometers in 40 minutes. Good morning. Ek is op Bloubergstrand. Ek gaan vir JD kry, dan gaan ons 'n bietjie stap, maar sy het gelaat weet sy is 'n bietjie laat. So ek stap nou net 'n bietjie rond op die beach terwyl ek vir haar wag. Maar ja, dis actually 'n baie lekker oggend. So ek het nou 'n baadjie aan, maar ek dink ek gaan my baadjie in die kar los, want dit is nie so koud nie. So dit voel baie lekker en die see lyk so mooi. Anyway, so ja, ons gaan 'n bietjie stap. Day 2 of trying to be out and about. Gister het ek actually, ek het dit nou nie gefilm nie, maar gister het actually die res van die dag was ek by my ouma gewees. Ek het haar gehelp groceries doen, vir haar en nog 'n tannie winkels toe gevat. Ja, dit was actually baie lekker geweest. Die meerderheid van die dag saam met my ouma te spandeer. En toe gistermiddag was ons net by die huis. So ja, kom ons be out and about today. Kry 'n bietjie son, sonlig. Dit is so fun gewees. Ek het nou nie regtig record nie, want dit is bietjie weird. Ek en Jade het net soos gechat. Ons het al langs die see gestap. Sy is 'n bietjie laat gewees, want sy moes eers iemand soos help om hulle kar te jumpstart. So ja, toe ons uiteindelik begin stap het, was dit actually lekker. Ons het soos 'n uur, ons het begin by Eden of the Bay en toe stap ons al die pad af en toe het ons actually soos al langs die see gestap by die Groot Blouberg strand, wat nogals lekker was. Toe het ons nou na die tyd net vinnig by ons huisie, die restaurant, 'n brunchie gedoen. Nog 'n bietjie opgecatch. Dit was so lekker geweest. Ek ry nou agter haar aan, want sy het 'n boek wat sy vir my wil leen. So ek gaan gou vinnig Tot by haar ry en dan gaan ek weer terug huis toe. Good morning. Ek en Jay stap vanoggend die pipe track. So kontourpad al langs die berg, die Clifton se kant. So dit is sulke mooi view. Dit is 9 km all in all, so in en uit. So ja, relatief fine kontourpad. Ons het chicken wraps en dis het 'n fles tee ook ingepak. So ons gaan die koek en tee op die einde van ons roete. Maar ja, dis net 'n rustige kontourpaadjie. So I'll keep you updated how it goes along. Ek en Jess train actually vir die einde van die jaar. Gaan ons vir New Year's op 'n 5-day hike gaan in die Transkei saam met 'n paar universiteitspelle. Party mense ken ons, party mense ken ons nie. So ek is nogals excited daarvoor. Maar dit beteken ons moet begin fiks word, veral ek, want Jessica doen ten minste nog Stairmaster. Moet begin fiks word vir stap. Maar soos ek gesê het, hierdie is 'n kontourpad, so dit gaan nie baie moeilik wees nie. Maar ja, so dit is nou sulke mooi wintersdag. Tegnies is ons nou al in die winter. So toe sê ons ja, elke keer as daar 'n mooi sonskyndag is in die winter, wat ook nie so baie is nie, maar as daar 'n mooi sonskyndag is, moet ons 'n bietjie in die berge kom stap. Ek is nou op All Trails, so daar's so baie roetes wat mens kan volg op All Trails wat nogals nice is. Maar ja, dit is darm mooi. Cheers, girl. Cheers. Jess het vir ons 'n teetjie gebring. Dis warm. Is ook warm. Lekker. Cheers. That is all from me, folks. So ja, dit is nou 'n bietjie korter video hierdie week gewees, maar honestly, ek moet dit sê, dit was net lekker geweest om bietjie uit te kom in die son en te gaan stap. Ek het gestap, by die see gestap, in die berge gestap. So ja, dit was net so 'n klein kort little vlog. So kyk maar uit vir volgende week se vlog. See you then. Bye.